Ons het vir Rob Marks vanavond vir Formule 1 aan dit, dat ons hier nog van mense met my Fox sky en ken vir Rob baie goed. Hy is ook baie snaaks uit. En dat ons die vorige winning van die vorige seisoen van Fox sky ken. Bartie Soek is hier Formule 1 aan dit, dat. So jy wil jou tekie op stage? Boah, ek kan nie sien as jy weet ek nie. Jy weet ek leid die mens so van natuur nie. Hoe het jy jou songs vanavond gekies? Ek het so gegaan, Kienieke Pienke Pompie. Daddy had a donkey. Ja, ek snap, ek het maar net gekyk wat is Klaus Wieser. Die Klaus Wieser vriend is baie belangrijk. En toet ek, maar ek gekies dat ek wou sê, hallo, ek is Monique en ek sê vir Fox Factor 2022. Kweet, Mr. Sir, who are you? Ek is Gerard, ek is